Geliefdes, ons gaan uit die skrif lees, Matteus 21. Matteus 21 vanaf vers 1. Ons lees gewoonlik hierdie teks op Palmsondag. Dit word in al 4 die evangelies verhaal. Ons lees dit vandag, Matteus se weergawe. Voordat ons dit gaan lees, kom ons vra die Here ook om sy woord vir ons oop te breek. Ewige God, u woord maak die geskreeu van die magtige stil. En nou kom pleit ons, bid ons, dat u verhaal, die verhaal van die seun se lyding en dood ook nou deur al die stemme in ons kop sal indring, sodat ons deur die krag van u Gees die genade sal ontvang om in Christus se liefde ons lewe aan u diens te wy. Maak my nou stil, Heer. Ek wil na u luister. My hart vir u oopmaak, dat u my kan aanraak. Open my oë, my hart en my ore, dat ek u leer ken, Heer, en voor u kan lewe. Amen. Matteus 21 vers 1. Toe hulle, dis Jesus en sy disippels, Jerusalem nader en by Betfage teen die Olyfberg kom, stuur Jesus 2 disippels met die opdrag. Gaan na die dorpie daar voor julle en julle sal dadelik 'n vasgemaakte donkie vind met 'n vol by haar. Maak haar los en bring hulle vir my. En as iemand vir julle iets sê, moet julle antwoord, die Here het hulle nodig. Dan sal hy hulle dadelik laat gaan. Dit het gebeur, sodat vervul sou word wat deur die profeet gesê is, sê vir die dogter van Sion, kyk, jou koning kom na jou toe. Hy is sagmoedig en hy sit op 'n donkie. En op 'n jong donkie die vul van 'n pakdier. Die disippels het vertrek en gemaak soos Jesus hulle beveel het. Hulle het die donkie en die vul geneem, boklere op hulle neergesit en hy het daarop gaan sit. Die groot skare het hulle boklere op die pad oopgesprei en ander weer het takke van die bome afgekap en op die pad oopgesprei. Die skare wat voor hom uitgeloop en die wat gevolg het, het uitgeroep, Hosanna vir die seun van Dawid. Geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Hosanna in die hoogste. Toe hy Jerusalem binnegaan, was die hele stad in rep en roer. En hulle het gevra, wie is hierdie man? Die skare het gesê, dit is die profeet Jesus, die een van Nasaret in Galilea. Tot sover. Dis vandag Palmsondag. Nou sommer net so beligte noot. Ek vertel dit net nou vir die kinders. Daar was 'n klein seentjie gewees wat toe nou op sy gemeente se Palmsondag siek is en toe moet hy nou by die huis bly. Sy mamma bly by hom by die huis. Sy pa gaan alleen kerk toe en toe hy nou van die kerk af terugkom met pa 'n palmtak in sy hand. Want dit is nou Palmsondag en die seentjie is baie nuuskierig. Pappa, hoekom het jy dan nou 'n palmtak in jou hand? En die pa verduidelik, hy sê, Sena, toe Jesus in die dorp ingekom het, het almal palmtakke gewaai om te eer, en daarom het elkeen vandag in die kerk 'n palmtak gekry. En die seentjie is dadelik baie teleurgesteld. Ag nee, dis die een Sondag wat ek mis, en dis toe die Sondag wat Jesus besluit om op te daag by die kerk. Fooi tog. Die rabbies van Jesus se tyd het 'n spreekwoord gehad wat gesê het, as Israel reg is, as hulle gereed is, sal die Messias op 'n wit perd Jerusalem binne ry. Maar as hulle nie gereed is nie, sal hy op 'n donkie binnekom. Hoe gereed is ek en jy? Elkeen van die 4 evangelies, soos ek net nou gesê het, verhaal hierdie gebeure van Jesus se intog in Jerusalem op 'n donkie die maandag voor sy kruisiging. En van die groot menigte pasgangers wat gehoor het Jesus kom na Jerusalem en wat hom toe met palmtakke en lofuitroepe langs die pad begroet het. Johannes maak die opmerking, Johannes die disipel, die evangelieskrywer, maak die opmerking Johannes 12 vers 6 en hy sê hierdie dinge het sy disippels eers nie verstaan nie. Maar toe Jesus verheerlik is, toe hy nou opgestaan het uit die dood en opgevaar na die hemel, toe het hulle onthou dat hierdie dinge oor hom geskryf staan en dat hulle dit vir hom gedoen het. Met ander woorde,
Aanvanklik het hulle dit nie verstaan nie. In daardie oomblik het sy disippels nie verstaan wat besig is om te gebeur nie. Ons teksgedeelte vanoggend vers 4 herinner ons dat Jesus besig was om 'n profesie te vervul op hierdie dag. Sê vir die dogter van Sion, kyk, jou koning kom na jou toe. Hy is sagmoedig en hy sit op 'n donkie en op 'n jong donkie, die vul van 'n pakdier. Vers 7. Hulle het die donkie en die vul gebring, van 'n kleer op die diere gesit en Jesus het opgeklim. Nou dit is nogal interessant. Dis nogal opvallend. Jy kan dit nou maar gaan kyk in die evangelies. As ons van Jesus en sy disippels lees, dan loop hulle gewoonlik. Hulle reis 'n dagreis ver, dit sê, dis so ver as wat jy in 'n dag kan reis. Hulle loop oral waar hulle kom. Die enigste keer waar ons lees dat hy gery het, was hierdie keer. Wat hy op 'n donkie geklim het, om Jerusalem binne te ry. Jesus het vir die eerste keer nie geloop nie. Hy het dus presies geweet wat hy besig is om te doen. En hy wou beslis iets hiermee sê, dat hy besig was om 'n profesie te vervul. Maar waarom, kan jy nou vra? Waarom kies Jesus juis hierdie dag om by Jerusalem in te ry? Is dit toevallig? Is dit 'n lukrake besluit? Of dalk 'n dag met 'n baie spesiale betekenis vir die Jode van sy tyd? Wat sit agter Jesus se keuse vir hierdie spesifieke dag? Ja, die dag toe Jesus Jerusalem binnery was natuurlik juist die dag waarop die keuse van die lammers vir die Pasgafees gemaak is. Ons lees daarvan in die Ou Testament in Eksodus 12 vers 3 tot 6, waar die families opgeroep word om elkeen 'n vlekkelose lam te kies om te bring as 'n Pasgaoffer, as 'n Paasfeesoffer. God stuurde sy seun Jesus Christus, die een na wie al die Pasgaoffers wys, in daai stadium besef hulle dit nou nog nie, né? In Jerusalem in op dieselfde dag wat die Joodse volk nou al vir hoeveel duisend jaar hulle lammers vir Paasfees kies. Maak so 'n notaatjie hierbo. Dieselfde dag. Jesus se aankoms in Jerusalem 4 dae voor Pasga, is dis nie 'n toevalligheid nie. Die lam wat elke familie as hulle offer gekies het op die 10de dag van die maand Nisan, die dag wat ons nou Palmsondag noem, dis 'n maandag eintlik, maar ons vier dit op Palmsondag, moet vir 4 dae voor die offer sigbaar wees, sodat elke kan sien dat jou lam wat jy gekies het, sonder enige gebreke is, vlekkeloos, volmaakte lam. En verder so skryf die Joodse geskiedkundiges, ek het dit nou raak gelees, vir my was dit interessant, dat die lammers wat gekies is tydens Jesus se tyd, almal van Bethlehem gekom het, en deur die skaappoort in Jerusalem ingebring is. Net lammers van Bethlehem is vir die doel van die Paasfees groot gemaak en geoffer. Is dit nie ook baie betekenisvol nie? Want Jesus, die groot offerlam, is waar nou weer gebore? In Bethlehem. Die stad is baie besig hierdie tyd. Honderde duisende pelgrims sak op hierdie stad toe vir die Pasgavieringe. En op die dag ry die lam van God Jerusalem op 'n donkie binne en nie by waterpoort nie, juist deur die skaappoort. Die poort waardeur die lammers gejaag is om na die tempel te gaan vir die groot ondersoek, die toets of hulle voldoen aan al die offervoorwaardes. Dit wil sê of hulle sonder gebrek is, vlekkeloos is. Die vlekkelose, onskuldige, regverdige lam van God op dieselfde pad, deur dieselfde poort as al die onskuldige ou vlekkelose lammetjies. Hoe reageer die feesgangers? Hulle gooi eerstens hulle klere op die grond, want skape is so passie deur, die pad sou dus nie so skoon gewees het nie. Die mense waai ook palmtakke en skree Hosanna, Hosanna. 'n Prentjie wat later in Openbaring 4 sou herhaal, soos die skare voor die lam se troon voor hom buig. Ons vier Palmsondag omdat dit die dag is waarop Jesus homself aangebied het as die ware vlekkelose, regverdige, sondelose paaslam van God. Petrus
vertel later, wanneer hy sy brief skryf, dan sê hy die volgende, 1 Petrus 1 vers 19. Maar dat julle losgekoop is met die kosbare bloed van Christus, hy wat soos 'n lam is, vlekkeloos en sonder liggaamsgebrek. En 1 Petrus 2 vers 22-24, hierdie onskuldige wat homself in die plek gee van skuldiges. Vers 22, hy wat nie sonde gedoen het nie, en wie se mond geen bedrog gevind is nie, wat self ons sondes in sy liggaam aan die kruis uitgedra het, sodat ons nou dat ons sondes afgesterf het vir geregtigheid kan leef. 1 Petrus 3 vers 18, ook Christus het eenmaal vir die sondes gelei, die onskuldige vir die skuldiges, die nuwe vertaling sê die regverdige vir die onregverdiges, om julle na God te bring, Christus wat as mens doodgemaak is, maar deur die Gees lewend gemaak is. Die onskuldige vir die skuldiges. En wanneer Paulus dit verduidelik, dan sê 2 Korintiërs 5 vers 21, hy wat nie sonde geken het nie, hom het God ter wille van ons tot sonde gemaak, sodat ons in hom voor God geregverdig kon word. In ons plek, die onskuldige. Dit was my so kosbaar die afgelope tyd, julle wat ook die stilte tyd boek gebruik, die verdiep stilte tyd boek, om daar niets te beleef, raak te lees. Jesus die onskuldige word van die een verhoor na die volgende gestuur. Nie minder as 3 verhore nie. Eers voor Kajafas die hoofpriester en die Joodse raad, die Sanhedrin. En te midde van al die valse beskuldigings kan daar geen klag standhou teen hom nie. Dit is eers wanneer die hoofpriester vir Jesus onder 'n eed stel by die lewende God, dat hy moet sê of hy die Christus, die Seun van God is. En Jesus dit bevestig, dat hy verklaar, nou het hy mos teen God gelaster en hy verdien die dood. Maar voordat omdat hulle self nie die doodvonnis kan oplê nie, bring hulle vir Jesus voor Pontius Pilatus, die Romeinse gouverneur van Judea. Die enigste persoon wat die gesag gehad het om Jesus van 'n misdaad skuldig te vind wat die doodsvonnis verdien. Maar natuurlik steur Pilatus hom nie aan hierdie joetjies en hulle godsdienstige wette en giere nie. Daar moet die Joodse raad 'n valse klag met 'n politieke kleurtjie na hom toe bring. Dat Jesus homself naamlik as 'n koning verklaar het en daarmee dis die keiser se gesag uitdaag. Lukas 23 vers 2. Terwyl hy van homself gesê het, hy is 'n koning. Maar die Romeine het nie daarvan gehou in daai tyd nie. Enige ou wat so iets sou sê, sou in opstand wees teen keiser Tiberius. En dit het hulle vinnig in die kiem gesmoor deur so 'n persoon se muur te kruisig. Die wreedste vorm van teregstelling van die tyd, om juis ander moontlike rebelle, opstandelinge te ontmoedig, om dit te oorweeg selfs net. Maar hierdie aardse regter Pontius Pilatus vind Jesus onskuldig. Ons lees dit so, Lukas 23 vers 4. Daarop sê Pilatus aan die leierpriesters en die skare, ek vind geen skuld in hierdie mens nie. Hy vind hom onskuldig. Matteus vertel ook vir ons dat Pilatus se vrou 'n droom gehad het en terwyl hy besig is met die verhoor, stuur sy 'n boodskap na hom toe en sê, moet asseblief niks met hierdie onskuldige man, hierdie onskuldige persoon te doen hê nie. Ek het 'n slegte droom gehad. 'n Paar keer word dit bevestig. Pilatus wil homself onttrek, hy wil niks hiermee te doen hê nie. Hy is nie lus vir hierdie Jode en hulle nonsens nie. En die eerste geleentheid om homself aan die saak te onttrek is toe hy onthou van Herodes Antipas, die half Joodse regerder van die provinsie, een van die 4 provinsies Galilea, een van die 4 provinsies van Judea. En hy dacht toe by homself, kom ek gee hom oop vir die Jode, dat hulle self besluit. Nou Herodes Antipas, nie dieselfde Herodes met Jesus se geboorte nie, hy is kort na Jesus se geboorte oorlede, dit was die pa. Herodes Antipas, hy wou vreeslik graag vir Jesus ontmoet. Hy het baie van hom gehoor en hy wou vreeslik graag 'n wonderwerk sien, baie nuuskierig. Maar ons lees in hierdie hele verhoor, is Jesus doodstil, praat nie 'n woord nie. En Herodes is baie teleurgesteld. Hy gee hom toe maar oor aan sy soldate om bietjie rond te stamp en te slaan en stuur hom teleurgestel terug na Pilatus toe. Dis jou moeilikheid.
Interessant die opmerking wat Lukas in hierdie stadium maak. En dis wat ek in my stiltyd, die verdiep stiltyd raak gelees het. Dit was my so snaaks. Hoekom sal Lukas juist dit sê? Lukas 23 vers 12. Juist op die dag het Herodes en Pilatus, wat vroeër vyhandig gesind teenoor mekaar was, vriende geword. Hoekom maak Lukas so 'n opmerking? Wat wil hy eintlik daarmee sê? Is dit nie dalk om weer eens iets van Jesus se onskuld, sy regverdigheid, na die soveelste verhoor te beklemtoon nie? Dat die magte van die duisternis 'n vriendskap smee, terwyl hulle die onskuldige seun van God tot vyand verklaar en as 'n skuldige vonnis. En uiteindelik was Pilatus sy hande in onskuld. Nog 'n manier van sê, ek vind geen skuld in hom nie. Ek wil nie meer niks te doen hê nie. Hy het nog 'n trick probeer, julle weet. Hy stel vir Barabbas langs Jesus, sê, kom ek doen julle 'n gunsie, ek laat een vir julle vry hierdie Pasga, net as 'n gunsie. En anders as wat hy verwag, sê die skare, nee, ons kies dat jy vir Barabbas vrylaat. En so word Barabbas die eerste skuldige in wie se plek die onskuldige lam van God letterlik sterf. Ek sê weer ons vier Palmsondag, omdat dit die dag is waarop Jesus homself aangebied het as die ware, regverdige, vlekkelose lam van God in ons plek. Jesus se intog begin eenvoudig. Hy gee sy disippels die opdrag om hom 'n donkie vul te kry, 'n klein onopvallende pakdier waarop hy Jerusalem sou binnery as deel van die intog van die lammers. Vir enige ingeligte Jood het dit natuurlik die beeld van Sagaria 9 vers 9 opgeroep, dat die Messias op 'n donkie sou ry, soos ons nou gesien het. Militante heersers het op groot perde gery. Wit perde as 'n simbool van hulle krag, hulle mag. Ware konings, wie se koninkryk vrede en 'n nuwe manier van lewe voorspel het op donkies gery. Soos met die vredevolle tyd na koning Dawid se heerskappy, toe Salomo ook Jerusalem binne gery het op 'n donkie. Gaan lees gerus 1 Konings 1. En wanneer Jesus Jerusalem inry op hierdie nederige dier, is daar geen twyfel daaroor dat Matteus ook dit in gedagte het nie, met Sagaria 9 vers 9 se beeld van die Messias nie. En Jesus word ontmoet deur 'n skare wat Hosanna skree, frases uit Psalm 114 tot 118. Midde in die optog, die intog van die lammers, waar die stad ingelei word om deur die hoëpriester van Israel ondersoek te word, en elke jaar dan daaruit die volmaakte Pessaglam te kies, wat 4 dae later vir die komende Pasga geoffer word. Midde in hierdie optog van die lammers kom die perfekte lam van God, Jesus van Nasaret, Jerusalem op 'n donkie ingery. Dalk was die klere en die takkies wat in die pad gegooi is bedoel om die lammers se mis te bedek. Maar die lam van God het gekom om ons mishoop van 'n lewe eens en vir altyd aan die kruis te verander. Iemand maak in hierdie verband die interessante opmerking, jy het dit waarskynlik al opgemerk, dat 'n donkie die enigste dier is met 'n kruis op sy rug. Bring vir my die vol van 'n donkie, is die rabbi se opdrag. En 'n jong donkie is na Jesus gebring om hom Jerusalem in te neem. Minder as 'n week later word Jesus op Golgotha gekruisig. Ergens word die mooi legende vertel, is net 'n storie, mooi storie, maar ek wil hê julle moet gou dit ook onthou, vasmaak. Die jong donkie wat baie graag vir Jesus wou help om sy kruis na Golgotha toe te dra, maar die soldate het die donkie al vir die pad gestoot. Gelukkig was Simon van Sirene daar om te help. Maar hierdie donkie, hierdie aardse donkie, het toe maar daar naby die kruis gaan wag om totsiens te sê vir Jesus. En toe hy nou uiteindelik hartseer omdraai en weg te loop, het die skaduwee van die kruis op sy rug en skouers geval. En daar het gebly as 'n huldeblyk vir die lojaliteit en die liefde van een van die nederigste skepsele van God. Net 'n storie.
Palmsondag nooi my en jou om ook die palmtakke te swaai en fees te vier oor die einde van hierdie pad wat Jesus die onskuldige paaslam geloop het in ons plek en oor die oorwinning wat hy behaal het. En as ons gehoor kan gee aan nog 'n deel van Psalm 118 waar die feeskare aangehaal word, vers 27. Die Here is God, hy skenk ons die lewe, begin die fees, wyf met takke. Ons kan maklik neergedruk voel in hierdie tyd, met al die nonsens wat in die wêreld om ons gebeur. En vergeet om fees te vier. Maar miskien so skryf iemand, kan ons 'n les neem uit een van die legendariese stories van die Springbok rugby legende Boy Lou. En dit was my so mooi toe ek dit nou lees, iemand deel dit met my en ek wil dit graag met julle deel. Van julle ken nou vir oom Boy Lou, rugby legende. 'n boerklong in mug en been wat glo nie 'n woord Engels kon praat nie. Hy het gesukkel met die Engels en nou van tyd tot tyd moes hy dit nou gebruik. Maar hy het die slegte gewoonte gehad om 'n betekenisloose S glo by werkwoorde te voeg. En so word look looks en take word takes op die verkeerdste plekke. Looks at the scoreboard, so hy by geleentheid glo gesê het. Looks at the scoreboard. En toe hy nou eendag op 'n toer in Engeland daar by 'n winkel inloop, sy kom vir sy vrou 'n koekie seep te koop. Ek weet nie vir homself dalk. Toe vra die winkelassistent vir hom, do you want it scented, sir? Met ander woorde, moet dit nou 'n geurtjie by hê, moet dit lekker ruik. Do you want it scented? Toe antwoord hom Boy die volgende, no thanks, I'll just take it with me. Ons weet Jesus het reeds die oorwinning behaal. Looks at the scoreboard. Onthou dit so, nee. Ons kan dit nou al vier en dit nou al in ons lewe met ons saamdra. I'll just take it with me. Ek en jy deel nou reeds in die oorwinning en ons neem dit elke dag met ons saam. En dat ons elke dag die palmtakke kan swaai. Palmtakke wat 'n simbool was van God se sorg en beskerming, soos vir altyd in die uittog uit Egipte. Jesus is groot, Jesus is koning, en ons taak is amper soos die van die donkie wat koning Jesus in Jerusalem ingedra het. En hier verband skryf Joseph Bailey in een van sy boeke, hy sê, King Jesus, keep me small, soos die donkie, so all may see how great you are. Keep me humble, so all may see, blessed is he who cometh in the, so that all may say, blessed is he who cometh in the name of the Lord, not what a great donkey he rides. Palmsondag is die begin van die heilige week, die groot lydensweek. En ek gaan nou hiermee afsluit, 'n paar dinge wat ons kan oorweeg volgens Leonard Sweet, om hierdie week heilig en anders te maak. Hy maak die volgende voorstel, hy sê, moenie hierdie week iets groots vir God probeer doen nie. Natuurlik as dit oor jou pad kom, gryp dit aan die geleentheid, maar gaan soek klein dingetjies om te doen. Begin klein. Vier die klein beginne, geniet die klein dinge van die lewe. Doen klein dinge vir die Here. Maak vir jou 'n lysie van 5 sulke dinge en dan doen jy hulle hierdie week. 2, moenie doen wat almal doen nie. Leef stroom op. Leef stroom op. Waag dit om jouself te wees. Leonard Sweet sê dit so, by the way, being your best self is the very definition of a saint. 3, vind maniere om hierdie week op 'n donkie te ry. Vind maniere om nederige dinge te doen en ander te dien. Dinge te doen wat net 'n Christen sou doen. Die nederige gesindheid van Jesus Christus, Filippense 2 vers 5. Ry op 'n donkie. 4, maak dit eg hierdie week. Hou die kruis in jou fokus. Ondersoek jouself. Daar's 'n verraaier en 'n verloner en 'n crowd pleaser in ons elkeen. 'n Judas en 'n Petrus en een uit die menigte wat skree kruisig hom. Gaan kniel voor die kruis. Want by die voet van die kruis ontdek ons 'n God van liefde wat ons vergewe en ons 'n nuwe begin gee. En as ek die kruis in my vizier hou, dan onthou ek, God het so lief. James Denny, Skotse teoloog,
het eendag opgemerk, hy's 'n protestant, hy sê, ek wens partymal, ek kan soos 'n Rooms-Katolieke priester my kruis om my nek sit en indra in die kerk. I would like to go into every church in the land and holding up the crucifix and cry to the congregation, God loves like that. Op Palmsondag onthou ons dit, wyf ons die palmtakke en vier ons dit, dat die onskuldige paaslam van God Jerusalem ingery het, om vir almal te kom wys. God loves like that. Here Jesus, ons nederige en heilige koning. Op hierdie Palmsondag onthou ons hoe U Jerusalem binne gegaan het. Nie in mag en pragt soos die wêreld verwag het nie, maar in sagmoedigheid op 'n donkie. Verwelkom die skares wat nog nie die diepte van U liefde of die koste van U roeping verstaan het nie. Ons loof U seun van Dawid. Hosanna in die hoogste. Maar ons bely ook, Here, hoe vinnig ons eie harte kan verander, hoe maklik ons lof stil word en ons toewyding vervaag in afleiding. Wees ons asseblief genadig. U het gekom as die volmaakte paasofferlam, gestuur deur die Vader om ons sonde te dra in ons plek, om die pad van lyding te stap, om U lewe en liefde vir ons elkeen te gee. Kom leer ons asseblief om U te volg, nie net in oomblikke van vreugde nie, maar ook op die pad van oorgawe. Gee asseblief ons harte wat nederig is soos U sin, bereid om te dien, bereid om te vertrou, bereid om ons lewens in liefde neer te lê. Terwyl ons saam met U na die kruis op pad is, maak ons oë oop om die diepte van U offer te sien. En maak ons lewens oop om die genade te ontvang wat U vrylik gee. Hosanna, Here, red ons tog. Heers in ons harte as ons ware koning, vandag en altyd. Amen. Kom ons sluit met ons slotlied, lied 389, die 2 verse, vers 1 en 3, is dit my koning, en dan bly ons staan vir die seënbede. Is dit my koning, kyk daar aanskou die mens. Is dit sy koning, wie het dit so gewens? Is dit sy koningshulde, die riet, die kleed, die kroon, boet hy so vir my skulde, word so God seën vertoon. O Jesus, man van smarte, o liefde onbegrens, skuif diep in alle harte, die woord aanskou die mens. O laat my nooit vergeet nie, die kroon, die kleed, die riet. Geen groter troos en leed nie, dis ook vir my geskied. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Amen. Amen.
Amen.